Ruby, Bybelstories vir beginners. Vandag lees ons 'n verhaal van koning Dawid, waar hy begin het as 'n skaapwagter, tot waar hy sy koninkryk oorgehandig het aan sy seun Salomo. 'n Goeie hart. Saul was 'n goeie koning vir omtrent 20 jaar. Toe raak hy ongehoorsaam aan God. God was spyt dat hy Saul koning gemaak het. Samuel was ook hartseer. God het vir Samuel na Isaai toe gestuur om 'n nuwe koning te kry. Toe Samuel by Isaai kom, sê hy vir hom, "Ek wil jou seuns ontmoet." Toe Samuel dit sien, dink hy, hierdie mans lyk sterk. God het gesê, "Ek kyk nie na iemand se buitekant nie, ek kyk na die binnekant. Ek kyk na die hart." Samuel vra toe vir Isaai, "Het jy nog 'n seun?" Isaai antwoord, "Ja, sy naam is Dawid, hy pas skape in die veld op." Samuel wou hom ook sien. Toe Dawid daar aankom, sê God vir Samuel, hy is die een wat die volgende koning moet wees. Samuel het vir Dawid gesalf. Hy het die olie oor Dawid se kop gegooi en Dawid is gevul met God se krag. Dawid en Goliat. Die Filistyne was God se vyande. Die Filistyne het teen die Israeliete kom veg. 'n reuse soldaat met die naam Goliat het geskree, "Laat julle beste soldaat teen my kom veg. As julle soldaat my wen, sal ons julle slawe wees," het hy gebulder. "As ek wen, is julle ons slawe." Koning Saul se soldate was bang. Hulle wou nie teen die reus veg nie. Intussen het die jong Dawid kos vir sy broers gevat. Hulle was soldate vir koning Saul. Toe Dawid by die kamp aankom, sien hy vir Goliat. Dawid het die reus se uitdaging gehoor. "Ek is nie bang om te veg nie," het Dawid gesê. Koning Saul het Dawid laat roep en vir hom gesê, "Jy kan nie teen die reus veg nie, jy is te jonk." Dawid sê toe, "God sal by my wees." Koning Saul het sy wapenrusting vir Dawid gegee, maar dit was te groot en swaar. Dawid was nie gewoond daaraan om 'n wapenrusting te dra nie. Dawid het na 'n stroompie toe gegaan en 5 klippies opgetel. Hy het voor Goliat gaan staan. Die reus het vir hom gelag, maar Dawid het nie omgegee nie. Hy het gesê, "Ek kom na jou toe in die naam van die Here, wat regeer oor alles." Dawid het 'n klippie in sy slingervel gesit en na die reus toe gehardloop. Toe laat hy die klippie deur die lug trek. Dit het Goliat teen die voorkop getref en hy het op die grond geval. Die Filistyne het gesien hulle held is dood. Toe hardloop hulle weg. Beste vriende, koning Saul het partykeer nie lekker gevoel nie. Sy diensknegte het vir Dawid gevra om op sy harp te speel vir die koning. Die musiek het hom beter laat voel. Daarom het die koning vir Dawid genooi om in die paleis te bly. Dawid het vriende gemaak met koning Saul se seun, prins Jonathan, en Jonathan se sussie, Michal. Dawid het baie gevegte vir die koning gewen. Die mense het gesê Dawid kon beter veg as die koning. Dit het koning Saul baie kwaad en jaloers gemaak. "Almal hou meer van Dawid as van my," het hy gedink. Koning Saul het so kwaad geword dat hy vir Dawid met 'n spies gegooi het, maar Dawid kon betyds wegkom. Op 'n dag het prins Jonathan vir Dawid gewaarsku, "Jy moet ver weg gaan." Hulle het beloof om altyd beste vriende te wees. Koning Dawid. Saul is agter Dawid aan, maar hy kon hom nie kry nie. God het vir Dawid beskerm. Toe hoor Dawid op 'n dag slegte nuus. Koning Saul en prins Jonathan is in 'n geveg dood.
Die mense het onthou wat God vir hulle gesê het en het vir Dawid gaan soek. Dawid, jy is nou ons koning, het hulle uitgeroep. Dawid was vir 40 jaar die koning van Israel. Hy het baie liedjies oor God geskryf. Ons noem dit psalms. Hy het selfs planne gehad om 'n tempel vir God te bou. Dawid was 'n man na God se hart. Toe koning Dawid oud was, het hy vir sy seun Salomo gesê: Jy is Israel se volgende koning. Wees sterk en wees met jou hele hart aan God gehoorsaam. Dan sal hy jou seën. Die Here is my herder. Hierdie is een van koning Dawid se liedjies oor God. Die Here sorg vir my soos 'n herder. Ek het niks meer nodig nie. Hy gee vir my die heel beste van alles. Omdat die Here by my is, bekommer ek my nie. Hy gee my nuwe krag. Hy lei my elke dag om volgens sy wil te lewe. Selfs wanneer die lewe vir my donker word, sal ek nie bang wees nie, want U is by my. U lei en beskerm my. U laat my veilig voel. Soos 'n gasheer gee U net die beste vir my. U behandel my soos 'n spesiale gas. Ek geniet alles in oorvloed. U sal vir my goed wees en my lief hê, solank as wat ek lewe. Ek sal naby U lewe tot die dag ek die dag doodgaan. Die Psalmkoning. Koning Salomo was baie lief vir God. God het in 'n droom met hom gepraat. Vra enigiets wat jy wil hê, het God gesê. Koning Salomo het geantwoord: Maak my slim, sodat ek sal weet wat reg en wat verkeerd is. God het van Salomo se antwoord gehou. Ek sal jou slim maak, het God gesê. Ek sal jou ook baie ryk maak. Koning Salomo was die slimste man op aarde. Hy het 3000 spreuke of slim sê goed geskryf. Gemaak en meer as 1000 liedjies geskryf. Hy het ook baie van plante en diere geweet. Koning Salomo was beroemd. Mense van oor die hele wêreld het na hom toe gekom. Die koningin van Sheba het van ver af gekom om vir hom vrae te vra. Koning Salomo het al haar vrae geantwoord. Toe sê die koningin: Jy is 'n baie slim koning. Prys die Here, jou God. Duisende mense het gewerk aan die tempel wat koning Salomo vir God laat bou het. Toe die tempel klaar was, was dit baie mooi. Koning Salomo het 'n fees beplan. Al die mense van Israel het na die tempel kom kyk. Hulle was bly, hulle het 'n nuwe plek om God te aanbid. Hulle het gesê: God is goed, sy liefde hou vir altyd. En dis die einde. Kom ons bid. Here, baie dankie dat ons weet, maak nie saak wat ons omstandighede is nie. U is baie groter. U is groter as die reus in ons lewe. En as U 'n belofte gemaak het, al loop dit nie noodwendig 'n reguit pad nie, maar dit sal tog daarby uitkom, Here. Net soos koning Dawid lank moes wag om koning te word. So ook sal ons geduldig wag en U pad volg om groot te word en te groei, sodat die rol wat ons eendag moet hê, ons dit kan vervul en dit in 'n goeie werk doen. Here, kom leer ook vir ons U wysheid, Here, sodat ons ook in U wyse voetstappe kan volg, Here, om die regte goed te kies en nie die verkeerde goed nie, sodat ons ook mense na U hart kan wees. Dankie dat U 'n groot en goeie God is, Here. Amen.